Baie welkom by vanoggend se Jakes Gerwel gesprek hier by die Suidoosterfees. My naam is Mia Spies en ons gesels vanoggend in samewerking met Netwerk 24 en ons praat natuurlik met die internasionaal bekroonde skrywer, digter en akademikus Aintjie Krog oor haar nuwe autobiografiese roman Die Binneruim van Bloed. So Aintjie, as ek jou reg verstaan het, is jou skrywersdae verby en is dit die begin van jou skryflose lewe. So wat dit eintlik beteken is dat hierdie jou laaste eerste onderhoud van 'n boek is. Dit is waar. En hoe voel jy daaroor? Heerlik. Aintjie, ons gaan nou verder oor hierdie boek gesels wat regtig dieper delf in jou verhouding met jou skrywer ma, Dat Serfontein en veral daai laaste rukkie van haar lewe. Dit word beskryf as jou mees persoonlike, maar ook jou mees universele boek nog. Net voordat ons inval daarmee, sal dit vir ons so lekker wees as jy vir ons 'n stukkie voorlees, jou gunsteling stuk uit jou heel laaste boek. Die Valsrivier, dit is nou my ma wat dit geskryf het. Die Valsrivier lê soos 'n silwer halfmaan teen die onbeskryflike kruitkleure van die lug. En ek merk dat daar 'n fyn kapoklaagie teen die riete lê. Ek sien die populiere soos kolosse die landskap na die waterkant inlei. Hulle is nog nie geel nie. Hulle sweet net geel. Die swaaltjies swiep dringend en stil deur die koelte. Hulle is nog hier. Toe ek van die plaas na die rivier hier op die dorp gekom het, was ek moeg. Moeg met die vermoeienis wat oor jare opbou in 'n mens wat immer te veel emosie het vir sy verstand. Immer te veel werk gegee word om te doen. Wat bekommernisse optel soos 'n hond sy bosluise. Wat met helder siende sekerheid die rampe wat voorlê aanvoel. Die inflasie van verbreekte beloftes, die verwarde lojaliteite. En ek het getrou gebly aan alles wat vir my die dierbaarste was, wat ek self byeengeworstel het. Mense, diere, geboue, veld. En ek het gereken dat ek soos 'n ou olifant deur die bosse aankom, na die kerkhof van die voorvaders. Ek het die land leer ken, my lewe bedryf nie beter of slegter as ander nie. Die oes was nie ryker of skraler as die van ander nie, maar dit was vol goeie are. Tog het ek geweet dat ek kom doodgaan hier langs die Valsrivier. Ek het dit kom soek, soos die olifante. Aintjie, hierdie boek breek regtig die grense tussen verskillende genres af. Ons het byvoorbeeld gelees, daar's briewe tussen jou en jou ma, dagboekinskrywings, pasiëntverslae, dit alles maak deel om hierdie storie te vertel. 'n Boek wat jy gesê het, amper nie gebeur het nie, wat jy amper besluit het nie die lig moet sien nie. Wat het jou op die ou einde besluit om wel hierdie boek te publiseer? Ek het toe my ma dood is, het ek die vrou wat die versorgingseenheid hanteer gevra of kan ek die dagboeke kry wat die verpleegsters gehou het. Want ek het besef op 'n manier was dit die mense wat die langste saam met my ma was en die intiemste. En ek net gevoel ek wil dit hê, nie om iets mee te doen nie, maar net om dit te hê. En as jy nou dan en wan daarin gekyk het, dan het jy gesien, is ook maar vervelig, dis ook maar dieselfde herhalings ensovoorts, maar en toe ek uiteindelik daar begin deurgaan, op eintlik 'n jaar of 2 al na my ma se dood, toe kom ek agter, maar hier word eintlik 'n verhaal vertel van 'n einde. En ek weet nie, op vele maniere is die gesprek tussen my en my ma nooit klaar nie. Wat ek nou hoop is klaar. Ek hoop is klaar met die boek, dat ek kan sê, okay, ek het dit hanteer binne in myself. Maar dit is so, as mense maar doodgaan, dat jy eintlik aanhoudend 'n verlange het vir nog 'n interaksie.
Julle het natuurlik 'n baie komplekse verhouding gehad. Mens dink aan julle politieke sieninge, dit het ook hemelsbreed verskil. Was hierdie boek ook vir jou 'n manier om te probeer sin maak en afsluiting kry en kon jy daai afsluiting gekry het nou? Ja, ek meen in sekere opsigte was my ma ook 'n generasie van Afrikaners. 'n Sekere generasie wat sekere dinge geglo het maar wat as jy terugkyk wat jy sien dan eintlik vol mites was wat nie waar was nie. Met ander woorde, jy sou sê die Afrikaner het opgestaan teen onreg. Dis wat mens doen. Mens staan op teen onreg. Maar dan kom jy agter, okay, maar is klomp onreg wat teen nie opgestaan word nie. Mens die vrouens en die kinders is wat swak is en wat ly en wat vermoor word, mens moet hulle beskerm. Dan kom jy agter, okay, maar die vrouens is verskriklik sterk. So dit is hierdie tweespalt wat mens dan wat ek eintlik ook graag wou op 'n manier hanteer. Jou ma was natuurlik op daai ouer ouderdom en jy gee ook so 'n goeie blik op hoe jy ouer word en jy's regtig kwesbaar en weerloos op daai ouderdom. Sou jy sê, ook die stories wat jy vertel het byvoorbeeld, ek wil nou nie te veel weggee nie, maar een keer wat jou ma uit jou huis uit gestorm het oor 'n woord wat sy gebruik het. Sou jy sê, ek kan nou nie 'n beter woord aan dink nie, maar om daai stories wat jy het ook jouself baie die kwesbaarste deel van jouself en jou ma, daai intieme stories, het jy ook besluit om met die wêreld te deel? Ja, nou is jy op gevaarlike terrein. En dit is waaroor dit dan 'n roman is ook. So daar is ook ek meen aan die een kant kan mens sê sodra jy iets in woorde sit, is dit al klaar fiksie, want die hele kompleksiteit vind nie plaas in die woorde nie. Aan die ander kant, ek onthou, ek het, dit is ook nou lank terug, het Mark Beer een keer vir my gesê, daai gedig van jou, waarin jy vertel, jy weet, hoe jy peisies het, en hoe, jy weet, jou nylon trein, maar hierdie een het vir jou omgegee. Daai gedig het my laat besluit, ek wil skryf. En toe dit vir my sê, toe kry ek bietjie skaam, want dit is 'n gedig oor die omgee van iemand vir iemand wat minder as jy het. Maar ek het nie peisies gehad op skool nie. En my pa sou 'n hartaanval gekry het as ek 'n nylon trui gedra het. So ek het daai beelde uitgehaal en ingesit in die gedig om die barmhartigheid van die een sterker te maak. So die intense en problematiese verhouding tussen my en my ma, moes jy maniere vind om werklik by die kern uit te kom. En party dinge vergroot jy, ander dinge verklein jy. En dan is daar ook hierdie ander ding van hoe intiemer jy jou eie naaltjie beskryf, hoe meer word dit almal se naaltjie. Nee, as ek probeer om almal se naaltjies te beskryf, dan sal dit niemand sin wees nie. So ook hoe meer jy fokus op jou eie ondervinding, hoe meer word dit ook andersinne. Antjie, gaan nou net nog 'n bietjie op daai gevaarlike terrein bly voordat ons aanbeweeg, maar daai verhouding met 'n versorger wat ook so intiem is, wat vir my so mooi wat deurgekom het, hoe jou ma se versorger oor haar praat en met haar praat. Jy het nou gesê die vorige generasie, dit was 'n ander generasie Afrikaanssprekende mense. En baie keer het hierdie versorgers ook gesê, hulle sê soms vir hulle dinge want hulle weet nie noodwendig beter nie, hulle is al ouer. Tot op watter ouderdom moet mens daai tipe uitsprake en so kan aanvaar van 'n vorige generasie? Ja, ek het dit besonder aangrypend gevind dat minstens een versorger 'n totale begrip geteken het of gehad het daaroor. En dan weet jy ook dat hoe ouer jy word, hoe minder word jou
skanse van goed wat jy weet jy nie. Nou ek hoor van my vriende se ouers wat dan skielik hulle hele lewe lank oopkop liberale mense was en dan hier op hulle ou dag skielik konservatief raak, veroordelend raak, benoud raak. So jy weet dit is ek hoop net, jy weet dat ek so iets in my oor kom of dat ek soort van net doodgaan voor jy daar trek. Ek weet nie hoe keer mense dit nie of is dit 'n mediese toestand nie. Eintjie wat mens reg deur die boek sien is dit jy het natuurlik baie verskille ook, maar jy het regtig veral in die einde van die boek sien mense hierdie 'n goeie verhouding, ook die respek wat julle vir mekaar het en ook vir mekaar se werk. Ja, ek luister vandag hoe mense hulle kinders grootmaak met goeie selfbeeld en hoe jy jou kind altyd aanmoedig en so. Ag, jou my ma, dit was vir haar vreemd hoor. Daai aanmoedig was vreemd. En dan het my ma ook haar kinders gelyk hanteer, nê. So jy moet nie dink as jy nou goed is in dat of jy's goed in dit, nee. Almal moet hulle werk doen, jy moet jou mond hou, jy moet respek hê vir groot mense, en jy is nie spesiaal nie. Jy doen nie iets wat ander nie kan doen nie. So dit is en ek is so dankbaar daaroor uiteindelik omdat dit jou miskien as 'n vrou berei dit jou nog beter voor om altyd van die senter af te wees. Jy weet, as 'n ma, of as 'n huweliksmaat of sodat jy is nie die middelpunt nie. Jy is nie die sentrum nie. En jy is ook nie spesiaal nie. Ek dink dit is 'n gesonde ruimte om te skep vir 'n kind dat hy sy gewoonheid aanvaar. Ja, Here, want almal is so ambisieus nie. Almal wil so fucking erns kom. En waarom? Jy kan net eintlik ja, hier influencers en goed. Ja, okay, dis alles okay. Kom ek sê net waaroor ek hierdie onderhoude het, nê? Die kontrak wat jy moet sluit met 'n uitgewer vandag. Spesifiseer dat jy daai boek van jou sal propageer op jou Facebook, jou blog, jou Instagram en jou TikTok, né? Dis ook in die kontrak daar. So as jy nou nie daai goed het nie, wat doen jy nou, né? Jy maak nou maar soos ek, jy gaan van plek tot plek en jy praat oor die boek. Dan kom sit jy nou maar hier langs my en kom praat, Antjie. Die groot tema, en ons wil nou by die ander temas ook uitkom, is 'n ma en dogter verhouding. Ons het selfs vroeër gepraat en in die boek het jou ma ook gesê hoe min skrywe daar eintlik al is in 'n verhouding tussen 'n ma en 'n dogter. Was dit ook een van die redes waarom jy hierdie boek geskryf het en hoekom dink jy is dit belangrik dat daai verhouding ook bekyk moet word? Kyk, as dit bekyk is dit gewoonlik negatief. Jy weet, I marry my mother of my mother myself, al die foute wat jou ma dit jy ook. Wat waar is? Dit is waar. Maar die saamloop van ma en dogter, miskien omdat dit baie keer nie so vreeslike krisis is nie, is dalk nie interessant om oor te skryf nie. Want ons het gepraat oor hoe baie mansskrywers skryf oor hulle verhouding met hulle ma's. Daar's nou Eben Venter het nou. En dan in Nederland is dit 'n hele opbloei van Tom Lanois het geskryf, Adrian van Dis het geskryf, Erwin Mortier het geskryf. Almal oor hulle verhoudings met hulle ma's. En ja, ek wonder hoekom dit eintlik op 'n manier onderbeskryf is. Wat lê daaronder? Dit is 'n groot tema, is natuurlik die verhouding met jou ma, maar ouderdom is ook 'n groot tema. En jy het ook al voorheen daaroor geskryf hoe ouer mens word, hoe intieme blik hierdie boek daarop was. Sou jy sê dit is dit iets waarmee jy worstel of geniet jy regtig dit om ouer te word, soos wat jy al ook vroeër gesê het? Ja.
Ja, dit is 'n en gelukkig kon ek my ma bekyk van hoe sy probeer om op 'n waardige manier ouer te word. Maar ons is so 'n hele generasie wat moet besluit wanneer gaan jy kleiner, wanneer gee jy jou boeke op, wanneer laat jy jou meubels gaan, wanneer is jy reg vir aftree oor, wanneer is jy eintlik reg vir 'n kamer? Ons het nou verlede week gaan kyk na kamers in Vishoek. Ja, dit is om van te huil. Ja, die een of ander tyd weet jy, daai skuif is daar. En hoe doen jy dit sonder om jy weet ook, laat kinders nie met jou begin praat asof jy simpel is nie, jy weet, of laat hulle moet begin met jou praat van, laat hulle jou lewe oorneem nie. Dit is ook, dis daai, en ek onthou hoe my ma al hoe swakker geword het om haar te verset teen haar kinders, en hoe jy ook op 'n stadium kom, wat jy bly is dat jou kinders jou lewe oorvat. En dan hoe my ma vasgehou het aan die letterkunde, aan Elisabeth Eybers se ouer wordende gedigte, en dit is ook 'n belangrike tema wat eintlik vrouens toe aanpak in die Afrikaanse letterkunde. Hoe word jy oud? Daai ding van, wat is die verskil tussen oud en stokoud, is 'n val. Die belangrikheid van 'n val, wanneer jy die eerste keer val, wat word dan gesê vir jou, gesein vir jou? 'n ander baie groot tema in die boek is ook grond. Dit is natuurlik, jy reis na die Vrystaat toe, waar jy groot geword het, waar jou ma steeds gewoon het, en hoe, ek wil nou nie ook te veel weggee nie, maar ook van die familieplaas. Hoe was daai terugkeer na daai grond toe vir jou? Ja, dit moet ook op 'n manier vir myself afgehandel en gehanteer word. En ook, as dit poësie is, dan doen jy dit volgens jou eie, maar ons is 5 kinders, en almal het hulle eie verhouding met die plaas gehad. En dan natuurlik my ma se, en die voorgeslagte se. En natuurlik, die plaas bestaan nog. Iemand anders boer daarop. Nou ja, as ons Kroonstad toe gaan, dan ry ons daar verby, dan kyk ons, maar, Here, wat gaan daar op? Here, daai bome laat doodgaan daar. Ja, wat ek ook wonder, wanneer is dit nie meer jou grond nie? En dan, dit is nie meer ons grond nie. Maar op 'n manier, en dan dink ek so aan hoe moes swart mense die heeltyd kyk, hoe ons bly op hulle grond, en wat ons doen, en wat ons daarop bou, alweer bou, en nog bou. Ja, so dit is ook 'n hantering daarvan, afskeid van dit. Afskeid is ook 'n groot tema, Auntie, om te weet wanneer om te gaan en wanneer om te bly. Sou jy sê, dit is ook ietsie wat jy hierdeur kon, met die skryf van hierdie boek ook moes hanteer? Ja, my ma skryf in een van die briewe, dus sy het gelukkig opgehou, betyds opgehou skryf. En ek dink dit is hulle praat nou deesdae van laatwerk. Met ander woorde, wat doen skrywers as hulle oud is? En partykeer doen hulle ongelooflike deurbraak of nuwe rigtings, en ander hou betyds op, ander bly dan stil. En as ek kyk hoe vreemd die wêreld word rondom my, as ek die elektroniese maniere sien wat mense deesdae kommunikeer, wat heeltemal by jou kop verbygaan, dan weet jy, daar is ook 'n tyd wat jy net moet weet, jy weet niks. Jy weet niks wat meer kan bydra tot 'n nuwe soort samelewing nie. En dan bly jy stil, dink ek. Oor die samelewing waarin ons nou bly in Suid-Afrika, dink jy ons is veral na verlede jaar, toe ons op daai kruispunt gestaan het voor die algemene verkiesing en nou die regering van nasionale eenheid, is ons op 'n beter traject, op die pad waar ons nou is? In vergelyking met die tyd wat ek groot geword het, ja, definitief. In terme van vermorsde ruimtes en tydperke,
aan die een kant nee, en dan aan die ander kant, hoe het ons gedink? Hoe het jy gedink gaan mense anders wees na 'n verlede soos daai? Dan moet mos, en ek meen, ek hanteer ook die boereoorlog daarin, wat nou nog op sekere maniere gevolge het vir ons. Nou dink jy, daai moet nie gevolge hê nie. Dit is 'n vernietiging van baie dinge. En dat jy eintlik grond nodig het. Dat my ma sê daar, eendag na haar verjaarsdag, sê sy vir my, mense dink bevoorregting is 'n luukse kar of 'n, jy weet, mooi tande of so iets, en dit is nie. Dit is grond. Dit is grond, dit is goeie education. Dit is 'n geskiedenis van literêre waarde wat vir jou leer om te dink oor die dood, om te dink oor die spirituele, om te dink oor 'n groter opset as jouself. Dit is alles deel van bevoorregting. Nou ja, so mense kan eiendom hê waarop hulle self kan handhaaf. Eintjie op daai noot, jy het ook al gepraat oor dat, jy het natuurlik baie tyd ook in die buiteland spandeer, ons dink veral in die lae lande, maar jy en jou man het nog nooit oorweeg om julleself daar te vestig nie. En dit was juist een van die redes, jy het gesê in Suid-Afrika, die konteks waarin mens hier is, wat jy moet dink oor wie jy is en wat jy is in 'n land soos hierdie. Kan jy net vir ons sê, hoekom dit vir jou nog altyd belangrik was om te bly hierso, ondanks die probleme in die land? Ek dink mens maak net vir jouself sin hier. Nee, jy die ding is, die oomblik as ek in Europa is, dan voel ek hoe my verantwoordelikheidsgevoel verdwyn. Alles wat hier verkeerd is, het niks met my te doen nie. Alles wat reg is ook nie. Jy weet, dis terwyl as jy, en dan dink ek so aan arme Kannemeyer, het hom een keer gevra om immigreer, en toe sê om te dink om in 'n land te bly, want niemand weet wie's Gerrit Marits nie. Ek weet nie hoekom het hy Gerrit Marits gekies nie, want jy kan maar regtig goed lewe sonder om te weet wie's Gerrit Marits. Maar dis so iets, is dat jou institusionele geheue is so nie relevant daar nie. Terwyl hier, jy kan ek weet nie, die hele fees is, al die kodes wat hier is, verstaan jy? Jy verstaan hoekom daag hierdie op, hoekom is daar, hoekom gaan soveel soontoe, alles verstaan jy. Jy is self 'n ma en 'n ouma met kinders wat ook in die buiteland woon. Hoe voel jy daaroor oor volgende generasies wat besluit om eerder hulle paadjie daar te gaan maak in die buiteland? Ag, dit breek 'n mens se hart, nee. Dit is daai gegroetery op lughawens is daarom eintlik nie iets wat mens enige iemand toewens nie. En tog, as jy daar gaan kuier en jy sien die sorgloosheid waarmee mense in die strate loop, die gemak van vervoer van punt A na punt B, ja, dan gun jy hulle dit. En dan ook die verlange weerskante toe, ook van daai kinders, met ander woorde jou eie kinders wat dan in 'n gemis groot word, op 'n manier, ontsettende gemis, en dan kleinkinders wat aanpas. Ek weet nie, uiteindelik raak die hele wêreld globaal, daar's oral alles van almal. En dit raak al hoe makliker om met mekaar te kommunikeer ook, op 'n manier. So dit is vir my fyn. So dalk eendag as daar 'n soortgelyke boek oor jou uitkom, gaan dit nie briewe wees as wat jy aan jou ma geskryf het nie, maar e-posse dalk. So dit is, daai kommunikasie is nog steeds daar, maar ja, mens kan nog steeds kommunikeer as jou kinders ver is. Mens hoop is e-pos teks en nie hierdie ander wat hulle net so 3 letters in 'n woord sit. Jy weet, en is so 10 woordjies lank.
Ja, ek dink dit is nogal 'n interessante ding van hoe gaan ons denke bewys later, ons persoonlike intieme denke. Want die oomblik as jy aanlyn skryf, dan skryf jy vir 'n gehoor. Maar dit is net wanneer jy 'n dagboek hou, wat jy jou werklike binnekant, sonder oordeel, behalwe jou eie oordeel, vasvang. En waar gaan ons dit kry later? Ten daai tyd is dit dalk video-opnames wat ons sien wat julle so met mekaar gesels. Oh my goodness. Antjie, as self 'n ma en 'n ouma, dink jy waar jy nou is, het jy meer verstaan vir jou ma as jy nou terugkyk na 'n verhouding en kyk mens met 'n sagter lens na wat mens dalk bietjie meer krities was as jy jonger was, na mense se ma as mens self ouer word en self kleinkinders en so aan kry. Dis of jy kry 'n aanhoudende gevoel van minderwaardigheid, van hoe jy nie so sterk is, nie so knap is. Ek met my ma kon 'n beeslag, my ma kon so kyk, daar is my maak en 'n moerse biltong uitskeer uit die bout en neersit. Die soort van fisiese arbeid wat my ma daagliks gedoen het. Nie een van ons kinders, jy weet, ons laat almal ons vleis by die slaghuis doen, jy het jou wors daar gestop van jy kan nie meer, jy weet nie hoe nie, die goed wat geknie is, die goed wat gebak is, die reëlings wat getref is, en dan jy 5 kinders, en dan, so jy voel eintlik jy voel pateties in vergelyking met haar. Ja, en dan wonder jy ook, dis dalk ten goeie. Jy weet, laat ons al hoe swakker en al hoe dunner word, nederiger word dalk, en minder seker laat wat jy weet reg is. Antjie, jy het nou ook dele van jou ma vasgevang in hierdie boek. Ons het hoe kan nou vanoggend gelees in rapport ook is daar nou ongelukkigheid oor 'n dokumentêr wat byvoorbeeld sou gemaak geword het oor Breitenbach. Mense is bekommerd dat stories verlore gaan van 'n vorige generasie. Jy sê nou jou ma wat 'n stuk biltong kon uittrek uit ek weet nie eens hoe om dit te beskryf nie, want dit's duidelik nie so handewerk en ken nie daai tipe generasie nie, maar dink jy ons doen genoeg om 'n vorige generasie se ervarings en stories vas te vang, dat ons dit wel vir ons nageslag kan bære, dat ons weet wat die woord is om 'n biltong uit 'n bees uit te trek, daai praktiese dinge, maar ook van hulle eie ervarings en hulle skrywes. Word daar genoeg gedoen om generasies vas te vang in dit wie hulle was? Ek sou sê, dit is die jonger geslag se besluit, wat wil hulle vasvang. Want ek meen, watter nut het dit om vandag 'n biltong uit 'n bees se bout te skeer? Ek meen, geen nut nie, geen. Of jou eie brood te maak. Hoekom sal jy jou eie brood wil maak? Hoekom? So, en hoekom sal iemand, jy weet, klein rassistiese storieetjies wil behou, of, jy weet, ouma en oupa sit op die stoep, hoekom? So elke generasie gaan besluit, wat haal hy uit, wat vir hom belangrik is. En herskryf ook, ek het ook nie daarteen dat iemand sê iets soos die Boereoorlog herskryf nie. Ja, ek dink dit is 'n goeie ding dat hierdie geslag besluit wat wil hulle behou, maar wat 'n probleem is wanneer jy die veelkantigheid van die stemme vernietig. Met ander woorde, nou ontstaan daar net een narratief en nie die veelkantigheid van wat dit eintlik was nie. Net op daai noot, voordat ek by vrae kom, so dink solank kan julle vra wat julle vir Antjie het. As ons nou juist praat oor stories wat behoue moet bly, jy het nou weer gepraat oor die Anglo-Boereoorlog en daai stories daar, veral daai stories van die trauma wat baie van die vroue met die verkrachtings en daai stories wat verlore gegaan het. Jy het ook vir jou ma gesê, maar jy het dan van daai stories geweet,
jy sou dit kon vertel en die stories wat jy ook na gesoek het. Dink jy daar was baie sulke stories wat belangrik was om te vertel het wat nou verlore gegaan het? Ek sou nie sê dat die verhale van vrouens wat verkrag is, jammer is dat dit verlore gegaan het nie. Wat vir my jammerder is hoe dit verdraai is, of geïgnoreer is, en jy het met ander woorde, dit is net die swart mans wat verkrag het, maar die Engelse het nooit verkrag eintlik nie, hulle het maar net gemolesteer. Maar so jy het uiteindelik die mense met wie jy wou vrede maak en nou in versoening wil gaan, het jy nou wit gesmeer, en die wat jy nie wou gehad het met deel wees van die nuwe bedeling nie, die het jy nou swart. So dis 'n manipulasie van, nou dit is ook weer daai doodsmeer van al die stemme, sodat jy 'n enkelvoudige narratief kan hê. Op daai noot gaan ons nou oopmaak vir die vloer, steek sommer jou hand in die lug op, sê net naam van waar jy kom, en dan 'n vraag vir Antjie. Ons het 'n eerste vraag hiervoor, dankie Theo. Môre almal, môre Antjie, Gilbert April Blue Dance. Voel jy nie miskien kaal, ontbloot, kwesbaar, nou dat jy so baie geskryf het nie? Of voel jy, ek het nou krokodilvelle dinge sê? Dankie. So 'n vreeslike moeilike vraag. Ek weet nie hoe om dit te antwoord nie, want 'n deel van my sê niks van wat ek is, of dink, of wat ek is erns nie. Dit is my eie persoonlike binnekant. En ek weet, so my lewe is my eie veld om te fiksionaliseer. So ek gebruik dit, en ek verander dit, en ek herskryf dit, maar dit is my gegewe. En ek gebruik dit wat ek is, om daai gegewe te hanteer, sodat miskien u dit lees en iets daarbey optel, wat insig gee. Ja, so ek laat nie 'n joernalis in my huis toe nie. Niemand weet hoe my huis binne lyk, wat daaroor sal skryf nie. So jy het jou groot grense wat jy stel vir jou eie privaatheid. So ek voel nie, ek voel eerder soos as jy hierdie beesvelle koop, dan kan jy so al die merke en die verslete letsels daarop sien. Ek voel eerder so, maar daaronder is nog 'n lewe. Antjie, is mens na al hierdie jare of dekades wat jy skryf, is daar nog enigsins angs oor hoe mense boek ontvang sal word, veral as dit so 'n persoonlike boek is? Hoe ouer ek word, hoe banger word. Ek meen, ek is 'n vrees bevange oor die boek. En die maand wat voor lê, lyk vir my soos of het iets onmoontlik is om deur te kom. En mense sou eintlik net wou 'n boek uitgee en verdwyn. So ek en toe jy jonk was, het jy eintlik nie omgegee nie, want jy wou op 'n manier nie verstaan word deur die Afrikaanse establishment nie. Jy wou ook nie gereken word deur die Afrikaanse establishment. So hoe minder hulle daarvan gehou het, hoe beter het jy gevoel. Nou is dit is nou alles so 'n treurige mix in mense kop, wat jy nie eintlik dit is angswekkend. Dit is angswekkend want jy word oud, jy's lelik, jy weet ook is hierdie wonderlike storie van ons wat een keer by 'n troue was en hierdie ma kom sit oorkant my met so dik bek.
dogter wat jy kan sien nie daar wil wees nie, soos hy sit net so in. Ek staan op om te gaan kos haal en John hoor die ma sê vir die kind, weet jy wie sit oorkant jou? Dis Auntie Krog. Waar, sê sy. En sy kyk my so altyd sê, maar sy is dan al oud. Nou ja, so jy lei phalanxe van teleurstellings, weet jy, lê voor as jy oud is. Mense wil jou eintlik nie sien, en jy wil jouself ook nie sien nie. Wat trek jy aan? Hoe lyk jy? Hoe klink jy? So ja, dit is baie erg, en ek probeer ook nie lees wat geskryf word nie, want dit obsedeer jou daarna, dan nie, maar jy wil nou 'n antwoord, nee, moet net eintlik moet mens weggaan vir 6 maande. Jy het natuurlik al wat 'n prys is gewen, 3 keer die Hertzogprys gewen. Dink jy dan word die verwagting selfs meer as jy nuwe werk uitbring? Dat mense in die begin skryf jy net om te skryf, maar nou is daai verwagting daar. Dink jy dit raak hoe meer mens wen en hoe meer prys jy kry, hoe as jy nuwe werk moet uitbring, vererger dit daai angs of nie noodwendig nie? Nee, en ek dink dis waar my ma se opvoeding so jy het tog nie gedink jy kry die prys omdat jy die beste is nie. Nee. Jy kry die prys want dis daai mense was op die komitee. Hulle het dit verlede jaar vir daai een gegee. Hulle moet die ander prys vir hierdie een gee. So dis waaroor jy dit gekry het. Aanvaar dit so, dis fyn. So ek aanvaar. Hierdie prys is alle strategiese momente. So ek is dalk net nou in 'n ander strategiese moment. Ek gaan nie dink as hier geen prys kom. Dis omdat hy die slegste was nie. Of omdat Plunder die beste was nie. Dit is nie, dis alles strategiese stappe wat nodig is om 'n hele letterkunde ekosisteem. Presies. Nog 'n vraag daarso net naam van waar jy vandaan kom en dan jou vraag vir Kelly. Ag vir Auntie, dis Kelly. Goeiemôre, jammer dat ek sit. Kelly Lee van Netwerk 24. Auntie, hierdie is 'n roman. Maar jou digterlike beskrywing is so verskriklik mooi en ek dink dit kom deur in die titel ook. Kan jy vir ons 'n bietjie verduidelik van die titel? Ek hou van die alliterasie binneruim van bloed. Hoe het jy daarbey uitgekom? Dankie Kelly. Ja, die boek se naam was aanvanklik Ma. En hoe nader dit gekom het aan die publikasiedatum, hoe meer het ons besef dit kan nie dit wees nie. Want dit is nie eintlik net dit nie. En toe begin hulle met die Engelse titel kan tog ook nie Mother wees nie en dit kan ook nie Mom wees nie. En nou raak alles de mekaar. Ja, en dit was 'n sin in die boek. So eintlik is die titel gekies soos Country of My Skull se titel gekies. As jy lees die sekere poëtiese dele weer en weer deur om te kyk of spring daar nie 'n titel oorent nie. En dit het so uitgekom. Maar dit is 'n is dit nou die binneruim van bloed of is dit nou binneruim? Net binneruim. Ja, nee, ek weet. So jy moet nou lank dink of wil dit die wees of wil dit nie dit wees nie. En dan is die Engels is dan bloods in a rhyme of nie in a rhyme of blood nie. En hoekom nie? So dit ja, dit het ook 'n hele industrie geword. 'n Titel en die voorblad en hoe dit lyk. Ja. Kom ons praat ook vir 'n oomblik oor die voorblad. Dit is 'n ongelooflike mooi boek. Nou dat mens nie 'n boek op sy buiteblad ooit moet trakseer nie, Auntie, maar dit is daai Vrystaatse vlakte, 'n stukkie van een van daai versorgingsbriewe. Hoe baie insaag het 'n skrywer ook in hoe dit uitgebeeld word? En dit is een van die probleme as jy oud word, hoe jonk word, ek glad nie omgee nie. Wat hulle ook wil doen, en jy het ook geweet dat 'n uitgewer is daar, omdat hy beter weet as jy. Hulle weet beter as jy. En dan, so jy het jou daaraan oorgegee. Hoe ouer jy word, hoe meer dink jy, miskien weet jy beter, weet jy. Want hierdie lyk dit te dit, daai lyk dat.
En alles was eintlik eers deel, jy weet, hierdie is 'n tekening van my jongste kind Willem. Ek wou eintlik dit gehad het, maar toe is dit 'n geweldige somber voorblad. Toe het hulle hierdie gehad. Toe dog ek nie, dit lyk asof ek dink my ma was 'n papierpop, of ek is die papierpop. En dit gaan ook nie net oor die landskap nie. So dit is uiteindelik is dit al hierdie goede saam. Maar dan hoe lyk hy? Ek meen, ek het nie geweet. Ek dink dit is verskriklik dat my naam soveel groter is as die titel. Ek dink dit is absoluut afskuwelik. Nee. Dis hulle weet wat dit verkoop, sê hulle. So ja, jy leer al sulke goed saamleef. En ek dink as mense nou die boek klaar gelees het, dan maak hierdie voorblad so sin, want dit is so baie belangrike dele van hierdie roman wat so mooi byeengebring is. Ons het nog 'n vraag hiervoor ook. Hier kom die mikrofoon. Ekskuus. Hierso? Net 'n mikrofoon hierso. Iris Bester, ek wil eintlik iets met jou deel, Auntie. Het is nie noodwendige vraag nie. Jy het nou gesê jy het nooit 'n joernalis in jou huis toegelaat nie. Jare gelede, toe ek nog uit en thuis aangebied het ons so 'n reeks gehad, fokus op die vrou. En daar's toe besluit dat ons oor jou ma Dot Serfontein 'n program moet maak. En op daardie stadium het die SAIK 3 of 4 dae gevat om 'n dokumentêre program te maak, nie soos dit vandag gaan 'n pratende kop en beelde nie. En jou ma het daarop aangedring dat die hele produksiespan in die huis kom bly. Nie dat ons op die dorp ergens moet bly nie. Ons was 4, ek en die regisseur en die kameraman en die klankman. En ek dink ons is 2 dae ver geskiet in die program, dus ons nog nie klaar nie, want alles word verskriklik deeglik gedoen. Die tuin, die laaste toneel, weet ek, het ons jou ma te ete voorberei. En daar's ook 'n beesgeslag, ek onthou dit ook. Maar wat toe gebeur, is ek kry 'n oproep en my pa is oorlede. En ons moet die hele produksie net daar stop. En die empatie wat ek van jou ma gekry het, ek voel dit nou nog aan. Ek kon nie op 'n beter plek gewees het op daai stadium in my lewe as juist daar nie. En ons het 2 weke later teruggekom en ons het daai program klaargemaak. Maar die hele gevoel wat ek gekry het, ja, was ook een geleentheid waar die hele gesin saam was, wat ons saam julle het gekuier en uit die aard van die saak, soos jy 'n program maak, het ons nou daarvan beelde gemaak ensovoorts. En jy was ook daar, so dit wil ek van jou ma sê, sy was baie besonder. Ek het toe nou gaan soek tussen al my ou materiaal en ek kon nie daai dokumentêre program kry nie, maar hy is dalk ergens by die SAIK. Ons het hom. Het julle hom? Okay. Dis wonderlik, dan kan ons hom dalk Nee, dit is 'n wonderlike program. Ek begin ook met my ma dit trappie gehad. Met pere. Ja. En dat my kinders wat nou groot is van hulle wat hier is, wat dan agter op die trappie sit. En dis dan al beelde wat ons het van my kinders toe hulle klein was. Ja, maar julle was ook ander soort joernaliste, sou ek dalk sê, wat mense in jou huis sal toelaat. Ja, so sal jy ons 4 dae in jou huis toelaat. Ag, glad nie. Ek is ook nou nie meer daar by daai bedryf nie, ek is by die Oudtpoortdeel. Baie dankie, Antie. Dit was regtig vir my 'n besondere ervaring. As ek dink aan al die dokumentêre wat ek gemaak het, dan was daai een wat regtig uitgestaan het in my loopbaan. Dankie vir jou ma. Hallo Antjie, Annie Olivier. Ek het onlangs Annie Ernaux se A Woman's Story gelees en 'n paar jaar gelede Simone de Beauvoir se boek oor haar ma. Ek was sommer net nuuskierig, het jy self soortgelyke werke gelees of het jy net losgetrek? Ek vermoed laasgenoemde. Nee, ek het Simone de Beauvoir. Annie Ernaux se boek wat my interesseer is die een oor haar pa. Oor hoe skryf jy oor 'n gewone man? Wat net 'n gewone man is. Maar ek hoop daai versoeking gaan my verby, maar maar ek het Simone de Beauvoir gelees. Ja. Ja, ek dink is noodsaaklik dat jy bewus is van binne watter kontekste jy skryf.
en wat is al gedoen en hoe is dit gedoen veral. Ja. Daar, Theo, is daar nog 'n vraag daar van die gehoor af hierso voor asseblief. Ons gaan nou een oomblik, hier kom die mikrofoon na jou toe. Jy het nou gesê jy is klaar geskryf, maar ek wil tog weet, is daar nie nog kinderverse vir jou klein kinders op pad nie? Want ons het in ons klein familie nou die laaste 2 weke vreeslik groot plesier gehad. My suster se dogter se kleintjie is graad 1 en is gekies vir 'n kunswedstryd. Toe word Tannie Ilsa gevra, kan ek asseblief gedigte kry? En speldekussing was my voorstel. Ag, dis geen speldekussing, dit is 'n handborsel met gloeiende tandjies wat woes deur die hare vlie. Van skielik is jou krulle bol, geel soos body en stink soos pie. Maar mamma sê, nee, ons meisiekind lyk CCC. Sulke gedigte kan nie verlore gaan nie. Kan jy nie asseblief nog van hulle skryf nie? My kleinkinders raak groot. Ek het nog 2. Nee, hoorie, ek wil seniel word is eintlik. Ek wil stresloos en seniel wees. Theo, is daar nog vrae voordat ons Is dit ons laaste ene? OK, baie dankie. Antjie, ek het nou nog nie hierdie boek gelees nie, maar in Begging to be Black blyk dit dat jy en jou ma soms Duits gepraat het of elke middag tee gedrink het en dan praat julle Duits, of dis die indruk wat ek gekry het. En ergens anders het ek gelees dat jy het Homerus en ek weet nie watter ander grootwerke voor die ouderdom van 5 gelees. Het jou ma dit vir jou gegee of het dit vir al 5 kinders gegee of hoe het jy op sulke goed afgekom? Ek probeer nou kyk, as sy nou sê jy's nie spesiaal nie, maar sy wek wel jou intellektuele sy op. Ja, my ma was 'n Duitse onderwyseres en het Duits op universiteit geneem. So sy het Duitse lieder geluister, maar waar dit die eerste keer tot my deurgedring het, is toe my ma 'n onderwyser afgelos by die Blou Skool. Die Duitse onderwyseres was oorsee. En sy het toe gedig van Schumann afgetik en toe fotostate gemaak en vir die hele klas uitgedeel en toe in wunderschönen Monat Mai gespeel vir ons in die klas op 'n grammofoon. En dit was my 'n ongelooflike oomblik. Wat die skoonheid, die musiek en alles, en van daar af het ek saam met haar begin Duitse liedere. Dan het my ouers het alles gekoop wat in Afrikaans verskyn, alles. My ma het Bruiten gekoop toe dit uitgekom het, ons het die eerste druk van Bruiten so goed. My ma het self vir my nagmaal gelees daarin, om vir my te sê, hoor hoe mooi is dit. En ook vir my verduidelik, jou kadaver, my kadaver, dat dit die liggaam is wat ontbind. Hoor jy nie hoe kou die nag aan die dak? Dit het ek op, standaard 6, standaard 7. So jy daai voedingsbron gehad, en dan het my ma 'n boekrak gehad wat begin het by Auden, die poet, en dan geëindig het met Emile Zola. Nou daai eerste opstel van my wat so skurf is oor Adam en Eva, dit kom eintlik uit 'n idee wat ek gekry het toe ek Zola se een van sy boeke gelees van die monnik wat altyd in die tuin was. So daar was dit was daar, en jy kon, en ons 5 kinders het eintlik elkeen op sy eie manier daar uitgeput en daarvan saamgevat. My broers het almal verskillende musieksmake
daar uit gekry. Ek dink sy dalk ek dink sy dalk met my meer teruggepraat omdat ek gepraat het daaroor of gehou het daarvan of gevra daarvan en opstelle geskryf het. Wat sy dan altyd as effens as okay, jy weet dit is nogal nie sleg nie, maar nie goed genoeg dat jy nie jou huiswerk hoef te doen. Antjie, voor ons afsluit wil ek net vir jou vra. Ek weet nie of dit seker is soos vir iemand om te vra wie hulle gunsteling kind is nie, maar van al die werk wat jy nou al gelewer het, wat staan vir jou uit van jou eie werk? Waarvoor jy dalk sal onthou wil word? Eintlik is ek tegniese reuse, my hele lewe was 'n has-been. Maar na ma het ek nooit weer iets geskryf wat so gewild was soos ma nie. So eintlik vandat ek 18 is, het ek nog net agteruit gegaan tot nou. So hierdie is nou vol sirkel, want hierdie was amper weer ma. Eintlik ek dink wat baie mense nou oor wonder is as jou skrywer daar nou verby is, waarmee gaan jy jouself nou besig hou? En moet jy amper met 'n ander oog na ietsie kyk? Jy het ook al vroeër gesê, as jy na die Vrystaatse vlakte kyk jy en jy beskryf dit, amper ietsie wat dan op papier neergelê kan word. Ek bedoel, jy skryf al vandat jy 'n tiener is, hoe leer mens dit af? Of sal jy altyd so beskrywend dink en kyk en die wêreld ervaar? Ek weet nie, miskien bly daai, want hulle sê mos, of Brodsky het gesê, dis 'n behoefte waaraan jy verslaaf raak, is die manifestering van dit wat jy beleef in taal. Maar dat jy op publiseer, dink ek is belangrik. Dat jy weet, okay, dit is net vir my, of is net vir my kinders, of, jy weet, ek dink baie mense, dis ook interessant hoe baie mense, ouer mense vir hulle kinders nou self goed te dokumenteer. So ek dink dit is maar, jy weet, dat jy nie hierdie groter planne het nie. Jy het ook onlangs die stadslewe verruil vir 'n rustiger bestaan. Waarmee gaan jy jouself nou besig hou? Jong, Montetjie sal geafronteer wees as jy sê. Rustiger daar. Rustig is goed. Jy kan allerlei wonderlike dinge daar aanvang. Dit is vir ons baie lekker om daar te bly. Dit is ontsettend mooi. Jy stap door toe, dis op hierdie stadium nog veilig oral. Weet jy, en jy het kans om jou dag tot dag lewe, wil ek amper sê, te suiwer, te proe die hele tyd, hoe die son opkom, hoe dit as ons 11 uur tee drink. Ek dink, soos jy ouer word en jy weet, Here, ek kry 'n ding op my rekenaar wat ek 'n heildronk ingestel het vir Andrei Brink. En sê, hy is 70, ons drink op sy volgende 10 jaar. Hy is dood na 10 jaar. Nee, hy is dood op 80. Ons is 72, ons word 73. 7 jaar, daar's 7 jaar, nie 100 nie, 7. Wat wil ek in daai 7 doen? En dis net eintlik tog om die aarde dop te hou, omdat dit wat rondom my is, dop te hou en te sien hoe ongelooflik wonderlik dit is. Ek meen, John sê altyd, dat voëls is eintlik die kroon van die skepping, nie die mens nie. Voëls. En dit is so waar, jy weet. Ja, so ek wil seker goed doen. Telke paar byekorwe kry. Hulle is gevaarlik. Ons het gelees in hierdie boek wat hulle kan doen. Antjie, van die skrywers van vandag, veral Afrikaanse skrywers, maak dit jou opgewonde? Jy gaan uit die aard van die saak nie meer skryf om te publiseer nie, maar jy gaan nog steeds skryf en natuurlik lees. Dink jy die Afrikaanse literatuur is op 'n goeie plek op die oomblik en maak die nuwe generasie jou opgewonde? Ongelooflik. En dis waaroor mens ook met alle vreugde kan sê. Jy weet, jou plek is al 20 keer oorgeneem en verbeter.
en wat dit so wonderlik maak vir my is dat as jy ook die Engelse letterkunde in die land lees, dan gebeur daar goed binne in Afrikaans wat nog nie is in Engels nie. Laat ons op 'n unieke voorpad loop oor wat in die land aangaan, wat in mense se gedagtes aangaan, hoe goed aangebied word. Ja, en dan het jy hierdie wonderlike hulpmiddels wat jy ook nie meer weet hoe lank dit gaan duur nie, maar hierdie Paulethuis, die Nati, die hoe toneelstukke geskep word, hoe talent uit verskillende dinge saamgebring word. So, nou weet ek, Rico Lati het eendag gesê, dis omdat Afrikaans is eintlik, as jy iets net voor jy sy kop afkap, of as jy die kop klaar afgekap het, dan gaan die liggaam nog in so fantastiese spasma in. Hy dink Afrikaans is nou in daai fantastiese spasma, want maar die kop is klaar af. Dit sal ek nie weet nie, maar dit is waaroor dit vir my belangrik is as mense 100 jaar wil vier, of ek dink dat jy sê, daai viering moet wees vir die mense wat die Afrikaans gaan gebruik. Het voel altyd vir my as ek pleidooi vir dit lewer, pleit ek eintlik vir my eie oorlewing. En dit behoort nie, dis hierdie jonges. Wat soek hulle van Afrikaans? Wat wil hulle hê moet daar binne in gebeur? En ek moet sê, dit maak my, ja, dis heerlik. Ek dink hierdie fees is 'n uitstekende voorbeeld daarvan. Die ander een, KAKNK, dit net die topkwaliteit goed wat in dit aangaan, is wonderlik. So jy sê tot 'n mate handig jy nou daai aflosstokkie oor aan 'n volgende generasie, en jou maat ook vir jou vertel hoe skrywer wees is deel van julle. Dit is amper in jou bloed. Is daar 'n volgende generasie krog wat dalk ook hierdie aflosstokkie kan vorentoe vat? Ja, mense sukkel vreeslik om. Ja, en dit is nogal dat al my kinders kan of skryf of storie vertel. My broers ook. So dit is 'n heerlike manier om saam te kom wanneer mense goed kan vasvang in taal. Met ander woorde, jy gaan door toe en daar gebeur 'n klein dingetjie, maar as jy hom vertel, het jy net sulke ratse frases wat dan daar aankom, wat 'n heerlike manier is om die wêreld te beleef. Ja, ek dink daar's miskien minder publikasiegeleenthede as wat daar in my tyd was. En minder pamperlanging seker as wat ons in ons tyd gehad het. Net om af te sluit, Antjie, wat dink jy sou jou ma van hierdie boek gedink het? Sy sou haar toegekak het. Jy wil eerder nie weet nie. Is dit dalk hoekom jy so lank gewag het om hom te publiseer? Baie dankie vir jou tyd, Antjie. Ek was nou nie daar by jou huis gewees nie, en ek gaan ook nie probeer na jou huis toe kom nie, maar dit was 'n wonderlike gesprek. Baie dankie.